Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die diens uit die NG Kerk Kimberley op die 3 Maart 2024. My bede is saam met u dat die Here ons sal ontmoet, hom aan ons bekend sal maak en ons sal lei op al die regte paaie. Kom ons buig ons hoofde saam in gebed. Here, onse Vader, ons dankie dat ons ook vanoggend saam met mekaar voor u kan buig. Dat ons kan erken dat u uself aan ons bekend gemaak het. Dat u self die geloof in ons harte geskenk het. En die sekerheid in ons gedagte in ons verstand, dat ons kan sê, ons ken vir u. Baie dankie vir u liefde, wat u bewys het, toe u u seun nie gespaar het nie, maar gestuur het, om in ons plek, vir al ons sonde, op Golgotha te betaal. Met hierdie dankbaarheid in ons harte, sing ons lofliedere en bring ons aan u al die eer en die dank en die aanbidding. Praat asseblief deur u woord wanneer ons dit nou gaan lees, dat ons getroos en versterk kan aangaan. Net om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing vandag kom uit Romeine hoofstuk 1 vanaf vers 18. Maar soos gewoonlik kyk ek so klein bietjie terug na die gedeelte wat begin by vers 8 waar Paulus die Here dank oor die mense in Rome se geloof. En dan beloof dat hy vir hulle sal bid. En uiteindelik uitkom daarby om te sê, hy skaam hom nie vir die evangelie oor Jesus Christus nie, want dit is die krag van God tot redding van elkeen wat glo. Jode en nie Jode. En dit kom juist tot openbaring dat God mense vryspreek van al hulle sonde. En as ons nou verder lees by vanaf vers 18, dan praat Paulus juist met die mense in Rome oor die sonde en die straf. Vers 18. God openbaar vanuit die hemel sy toren oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense, wat die waarheid deur hulle ongeregtigheid probeer onderdruk. Wat 'n mens van God kan weet, was immers binne hulle bereik, want God het dit binne hulle bereik gebring. Van die skepping van die wêreld af, kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is, hoewel dit dinge is wat 'n mens nie met die oog kan sien nie. Vir hierdie mense is daar dis geen verontskuldiging nie, omdat al weet hulle van God, hulle hom nie as God eer en dank nie. Met hulle nasies bereik hulle niks nie, en deur hulle gebrek aan insig, bly hulle in die duister. Hulle gee voor dat hulle verstandig is, maar hulle is dwaas. In die plek van die heerlikheid van die onverganklike God, stel hulle beelde wat lyk soos 'n verganklike mens of soos voëls of diere of slange. Daarom gee God hulle aan die drange van hulle hart oor en aan sedelike onreinheid, sodat hulle hulle liggame onder mekaar onteer. Dit is hulle wat die waarheid van God verruil vir die leuen. Hulle dien en vereer die skepsel in plaas van die Skepper, aan wie die lof toekom vir ewig.
Amen. Tot zover. Ek kom sê vanoggend net soos Paulus, dankie vir gelowige kerkmense, wat nie skaam is vir die evangelie nie. Ons is deur gelowige kerkmense grootgemaak. En so het ons vir God leer ken. En so het ons ons lewe ingerig deur sy woord te lees, voor hom te buig en hom te aanbid. En met alles, al ons vreugde, al ons dankbaarheid, al ons laste, al ons kommer en kla, na hom toe te gaan. Ons skaam ons nie daaroor om te sê dat ons hom ken nie. En sekerlik is dit die wonderlikste van die geloof dat ons hom kan ken. In Rome was dit nie so eenvoudig nie, want daar kon jy jou lewe verloor as jy die evangelie oor Jesus Christus sou verkondig. As jy sou getuig dat jy aan hom behoort, dat jy sy kind is. En Paulus praat met hierdie gemeente en met ander wat die boodskap sal hoor, praat hy oor sonde en straf. En as ons nou die vinger na Rome wys, dan is dit dalk makliker om raak te sien wat ons in hierdie boodskap moet hoor. Paulus sê vir die mense in Romeine, dat hulle probeer om sonder God te lewe, dat hulle besig hou met ongeregtigheid. Hy sou ook 'n bietjie later in die brief aan die Romeine vir hulle uitwys dat hulle skuldig is aan die hele 10 gebooie en dat hulle leuns vertel om weg te kom van hulle skuld, die waarheid onderdruk. Dit klink amper asof die ergste vir hom is, dat hulle sê dat het onmoontlik is om God te kan ken, wat nie waar is nie. Sê Paulus, God het hom aan almal geopenbaar. God het self gekom, sodat hulle hom kan ken. En geen mens in die wêreld is hiervan uitgesluit nie. Hulle het byvoorbeeld gesê, dit is omdat 'n mens God nie kan sien nie. Maar ook dit is nie waar nie, sê Paulus, want God kan van die begin af al in die skepping gesien word. En dan is daar nog die getuienis van ander gelowiges wat vertel wie hy is. God se skepping vertel 'n storie waarvan geen mens kan wegkom nie. Daarom het ook julle geen verontskuldiging nie, sê hy vir die mense in Rome. God wil verheerlik en gedank word, maar dit het nie in Rome gebeur nie. Paulus sê dat hulle dit eerder probeer ontwyk het, dat hulle die kennis van God onderdruk het, en in hulle dwaasheid vir hulle self beelde gemaak het, wat nader aan die mens en die dier lyk as aan God. En verder het hulle redenasies oor God gehad, wat hulle al hoe verder van hom af weggeneem het, eerder as om hulle nader te bring aan hom. En Paulus beskryf dit as dwaasheid, om jou hart van God weg te draai en jou eie kop te volg. Die ergste, sê Paulus vir hulle, is dat hulle voorgee, dat hulle wys is. En hy sê dat hulle dink dat hulle van God af kan wegkom, deur in sy plek vir hulle afgode te maak, soos Israel gemaak het by Sinai. En dan sê hy, vergeet dit, 'n mens kan nie van God af wegkom nie. En dan kondig hy vir hulle die straf aan.
En die eerste deel van Godse straf is dat hy hulle aan hulle self oorlaat, aan hulle eie dwaasheid, en hulle in die duisternis laat voortstrompel. Een voorbeeld van hierdie duisternis waarin mense voortstrompel, is bijvoorbeeld die verwarring wat ons sien bij die toren van Babel, dat hulle in alle richtings gegaan het, juist omdat hulle nie geweet het dat God God is en nie een mens nie. Toe al, daar al, het hulle soos wille mense te kere gegaan, verwilderd, omdat hulle nie na God wou luister nie. God het toegelaat dat hulle wegdraai van die waarheid en het verruil vir die leuen en hulle vastloop in nietige dinge en dan word alles skeef getrek, alles breekstikkend. So ook die verhouding tussen mense, wat uiteindelik in baie gevalle in daar die tyd en moontlik vandag nog uitloop op moord, al is dit nie fisies nie. Maar waar het dit alles begin? Dit het begin toe die mens nie rekening gehou het met God nie. Toe die mens gemaak het of dit nie die moeite werd is om na God te luister en om alleen te dien nie. En toegelaat het dat goddeloosheden beheer van hulle lewe oorneem. Goddeloosheid het hulle laat haat en boosheid en hebsig het gemaak dat hulle geen barmhartigheid meer gehad het nie. En so het hulle in die samenleving al verder en verder verval. Die vraag is sekerlik vir ons in vandagse lewe of daar nog sulke mense is wat glad nie die Here se woord wil hoor nie, wat glad nie wil erken dat hy die skepper van die hemel en die aarde is nie. 'N wêreld wat ontken eerder as om te erken. 'N wêreld wat sê dat hy geen God is nie. En wat sal ons doen? Wat sal die kerk, u en ek as gelowige kerkmense, wat sal ons doen? Ons kan net een ding doen. En die een ding is om te vertel van die God wat die wêreld so oneindig lief gehad het, dat hy sy eie seun gestuur het. Hy het hom nie gespaar nie. Hy het hom niks gespaar van al die helse smarte en magte wat hom oorweldig het nie, en hom laat sterf om te betaal vir die sonde van die mensdom, die sonde van die gemeente in Rome, my en joune, die mense in Suid-Afrika en in elke wêrelddeel wat dalk hierdie boodskap mag hoor. Wat sal ons doen? Ons sal saam met Paulus begin bid en sê dankie. Dankie dat daar iemand is wat die boodskap verder sal vat. Dankie vir genade. En bid dat die Vader ons hande sal bly vashou en vir ons in sy hande sal bly vashou, sodat die genade en die liefde van God die oorwinning kan behaal. My bede is dat die Here ons sal vertroos, omdat hy al ons sonde vergewe het.
hy het daarvoor betaal. Deur Christus. Amen. Kom ons sluit af met die gebed van Paulus vir die Efesiërs wat in Efesiërs 3 vanaf vers 14 opgeteken is. Kom ons bid saam. Here, onze Vader, ons kniel in gebed voor u aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danken het. Ons bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlijkheid aan ons die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in ons harte sal woon en dat ons in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Help ons om in staat te wees, om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Help ons om sy liefde te ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag ons deur die genade heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen.